Die Legacy Centrum in Kayamandi buiten Stellenbosch was maandag een meermes van bedrywigheid toe talle rugbysterre van die Engelse rugbyklub Saracens hier opgedaag het om die opening van die Field of Dreams by te woon. Nigel Ray, Saracens voorsitter, het 450.000 pond, of so wat 560.000 rand, geskenk vir die bou van die kunstgras speelveld vir die kinders van Kayamandi. Onder die spelers wat die geleentheid bygewoon het, was Suid-Afrikaanse rugbysterre soos John Smit, Skalk Brits, Derek Hougaard en Brad Barrett, en Britse sterre soos Charlie Hodgson en Peter Stringer. Van die kinders wat by die sentrum onderrig ontvang in lewensvaardighede, het die spelers vermaak met sang en dans. Die spelers het op die gebaar geantwoord met die voordrag van 'n spankreet. Hulle het ook 'n rugbykliniek aangebied. Steven Held met Derek Hougaard en Skalk Brits oor die Bulls en Stormers se kanse in vanjaar se Super 15 toernooi gepraat. Skalk, jy is hier saam met Liefling. is dit met jou arm so om hom, is dit net om te wys ons nie probleme tussen die Bulls en die Stormers nie? ek dink ons sal lank Ek weet nie die groep so goed nie, maar John en Scully is nog daar, so hulle sal die manne deurtrek.